Goeiedag, Hendrik van New Creation Taxidermy. Ek wil net vir julle verduidelik, jy moet jou trofees en jou horings behandel. Veral jou skouermonterings, jou full mounts, so aan die vel raak droog en dan begin hy kraak val. Die eerste plek wat jy gaan sien is op jou ore. As jou ore begin kraak, dan is jou trofee al redelik droog. Dan moet jy hom baie vinnig behandel. Die trophy treatment spuit jy net letterlik op die trofee. Ek sal julle later mooi demonstreer hoe jy dit doen. Die horn treatment, jy kan letterlik dit net op die horings met 'n kwassie opverf, maar ek sal julle ook verduidelik daar. Okay, ek gaan net vir julle wys hierso. Dis nou die horn treatment. Hierdie een horing links het ek al reeds gedoen, hy het bietjie droog geword. Kyk nou regs, wat so baie nice is nou hierdie horing het nou sommer gehang in die stoor, hy's vol stof, so ek het hom nie eers afgestof nie. So ek vat letterlik jou horn treatment en jy verf hom met die kwassie op. Daai botteltjie wat ek vir julle gee, julle gaan basies hom net lekker skud, dat sy olietjies lekker meng en dan vee hom net op. Hier wat hy nou so growwerig is, gaan jy sien hy trek bietjie meer in. As wat jy hier op die punt van die horing, hy gaan nou nie veel intrek nie, so hy maak net basies skoon en dan vloet hy hom net lekker. Dan kan jy maar net so tot jy nou happy is. En sien jy het nou genoeg, jy weet, is nou skoon genoeg en hy het nou oral so lekker olie gekry. Dan sal hy nou droog word en intrek. Kyk, ek wil net vir julle wys, hierdie buffel het ek nou die dag gedoen. Hy was verskriklik vol stof gewees en lelik gewees. Ook in 'n stoor gelê. Toe het kliënt hom vir my gevra ek vir hom dit weer mooi skoon maak. So nou het hy al lekker droog geword en ingetrek. Hy het sy natuurlike kleur uitgebring. Hier's niks polish of enigiets op nie. Dis net letterlik die olie self wat die kleur so uitbring. Dit maak hom mooi skoon. So daar's geen stof enige plek nie. Okay, ek wil net vir julle wys, dis nou die trophy treatment. Hom maar net goed skud, want hy het gif in wat onder gaan lê. Veral agter die horings het jy vismotte wat eiers lê en so aan, dit gaan dit ook doodmaak. Nou moet jou trofee baie mooi afstof. Jy kan 'n stofsuier gebruik, jy kan 'n borsel gebruik, kompressor gebruik. As hy nog vir jou 'n bietjie taaierig is van die stof, vat maar seeperige lap en vee hom af. Dan sprei jy maar net letterlik hierdie op. Jy sprei hom maar net op, heel oor die trofee. Dis letterlik sprei hom op. Dan veral agter die ore, hier tussen die agter die horings, kan jy maar lekker spuit vir die goggaatjies. Dan vat maar net 'n lappie na 'n tydjie, dan vee jy net dat die haartjies mooi lê. Jy kan hom so een of twee stages doen. Jy sal sien jou vel gaan ook vir baie mooi uitkom, hy gaan mooi blink.